Hoe moet ek en jy ons persoonlike versoeke na die Here toe bring? Punt nommer 1, is jy reg vir hom? As jy skryf, is jy welkom om net te skryf. Punt nommer 1 is met vrymoedigheid. Met vrymoedigheid. Vriende, ek en jy kan met vrymoedigheid na die Here toe gaan. En ek word so herinner aan die 4 vriende wat gehoor het dat Jesus terugkom van Kapernaum af en hulle is been, hulle hoor, yes, hy is hierso, en hulle vat hulle verlamde vriend en hulle kom tot daar waar hy is, tot by die huis en hulle sien dat dit vol is. En wat maak hulle? Hulle loop tot bo op die dak en hulle gaan breek die dak oop en hulle laat hulle vriend af tot by die Here se voete. Vriende, sou julle vir gesê, hulle het vrymoedigheid gehad. Hulle was absoluut vrymoedig. Van my sal sê voorbarig. Ek kan net indink, joh, is maar hoe ek ook sou wees. Want hulle het geglo, sonder om die uitkoms te kan sien, dat die Here sou kon deurkom. En die vraag wat ons al voorheen vir mekaar gevra het is God of Jesus 'n kom of 'n gaan Jesus? Is hy iemand wat sê kom of is hy sê gaan? Ek gaan nou nie daai ene doen nie, Johan, kom, gaan. Ons ken die boodskap, né? Maar Jesus sê vir ons, kom na my toe almal wat uitgeput en oorlaai is en ek sal julle rus gee. Hy sê die Gees en die bruid sê, kom. Reg, hy sê en elkeen wat dit hoor moet sê, kom. En elkeen wat dors het moet, kom. En elkeen wat die lewende water wil hê moet, kom, want dit is verniet. Maar daar is 'n voorwaarde. Daar is 'n voorwaarde as ek en jy ons persoonlike versoeke na die Here toe bring. En ons lees dit in 1 Johannes 5 vers 14. Hy sê, en nou kan ons met vrymoedigheid na God gaan, omdat hy ons gebede verhoor, as ons enige iets, wat doen? Volgens sy wil vra. Vriende, ek en jy kan absoluut met vrymoedigheid na die Here Jesus toe gaan. Maar, dit moet volgens sy wil wees. En as ons gaan kyk na vrymoedigheid, vriende, net vinnig, is die Grieks peresia, dit beteken it's the freedom in speaking, unreservedness in speech. Dit is vrymoedigheid. Open, I can be frank, without concealment, I don't need to hide anything, without ambiguity. Daar's nie dubbelsinnigheid as dit kom by hierdie vrymoedigheid as ons na die Here toe gaan nie. Free and fearless, maar gaan ons altyd kry, vriende, alles waarvoor ons vra. En dis waar die kruks inkom, vriende, van wat die wil van die Here is. Wie's ouers wat vandag hierso sit? Ons kan nie altyd onthou nie. Gee jy altyd vir jou kind alles wat hy wil hê, al weet jy dis verkeerd vir hom? Nee. En vriende, daar is tye waar jy gaan vra, maar die antwoord gaan nee wees. Maar ek en jy moet nog steeds die vrymoedigheid hê om na die Here toe te gaan. Bid volgens sy wil. En vriende, daar is, Matteus 7 vers 7 tot 8, sê vir my en vir jou, as dit kom by die vrymoedigheid, vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry. Klop en vir julle sal oopgemaak word. En dan kom hy en herhaal daardie stelling en hy sê, want elkeen wat vra, ontvang, en elkeen wat soek, kry, en elkeen wat klop sal oopgemaak word. So vriende, hier is die Here Jesus, hy sê vir jou, kom, jy's welkom na my toe, jy kan absoluut vrymoedigheid neem om vir my te kom vra. 3 keer herhaal hy homself en hy nooi ons uit. So onthou, solank dit volgens sy wil is. Nou is die vraag toe ek dit nou beantwoord is, of toe ek my voorbereiding doen is, ons sê volgens die wil van God. Wat is die wil van God? As ek sê ek moet bid volgens die wil van God, wat is daar die wil? Want dit is 'n breë term as jy dink daaraan. Maar spesifiek as dit by gebed kom. Want as jy in die Nuwe Testament gaan lees, is daar 62 verwysings na gebed en die wil van God. 62 verwysings. Net vir interessantheidshalwe. Dis dilemma. Dit beteken what one wishes or has determined shall be done. Luister mooi. It's the purpose of God to bless mankind through Christ. That's the will of what God wishes to be done by us. That's also the will of God. Hy wil hê ons moet uitgaan in die wêreld. Hy wil hê ons moet mense na hom toe bring en hulle moet bekeer. It's his commands, his precepts. En hy kom sê vir ons baie mooi wat ons vir mag vra. Ons mag vra vir die vergifnis van sonde as dit kom in gebed. Ons mag vra vir die heiligmaking van siele. Ons mag God smeek vir troos in ons beproewings. Vir die voorsiening van alles wat ek en jy nodig het. Vir wysheid om besluite te neem. So ek en jy hoef nie bang te wees nie, vriende. Ons hoef nie bang te wees nie. Geen versoek wat ek en jy na die Here toe neem, is te groot of te klein nie.
Ongelooflike gedagte as ons na die woord gaan kyk. En hy sê in Hebreërs 4 vers 6, skryf hulle, kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genadetroon toe.